Goeiemôre Stefan, baie dankie dat ek weer vandag met jou kan gesels oor die belangrike temas wat in die Bybel na vore kom. En spesifiek vandag fokus op die vraag wat baie mense vra wie se geliefdes gesterf het. Waar is my geliefde nou? En dalk 'n bietjie oor die mites of die oningeligtheid van die mense ook te gesels. Baie dankie Stefan. Dankie Jaco, dit is altyd 'n groot lekkerte om saam met jou te reis. Stefan, ek wil sommer begin deur vir jou te vra of ons sommer so vol vlug oorsig in die Bybel kan vat. Die Ou Testament, dalk die evangelies, Johannes, Paulus, tot by Openbaring, net dat ons soos jy net nou vir my gesê het, die helderheid van die skrif kan leer ken en dat ons wanneer ons praat oor waar ons geliefdes is, ons die skrif gebruik en nie verwys na boekies of preke en so aan wat nie noodwendig aansluit by die skrif nie. As ons so kan begin oor die algemeen, Stefan, wat is jou indruk, of wat sal jy vir ons kan sê daaroor? Ja, Jaco, ja, dit is lewensbelangrik, nê, dat ons ons sê altyd ons moet die Bybel ken sodat ons getroos kan leef en sterf. En vir baie mense is die hemel 'n veraf plek. Die hemel het 'n onbekende destinasie geword wat uiteindelik as mense nou doodgaan, dan is dit nou maar eintlik die ag nou toe maar hulle is op 'n beter plek, maar ons weet ook nie eintlik wat dit is nie. As ek mag, die Ou Testament het nie so baie oor lewe na die dood nie. En dit moet ons ook vir mekaar sê. Die Ou Testament het baie gefokus op hier en nou. As mens gesterf het in die Ou Testament, was jy in die doderyk, algemeen in Hebreëus bekend as Sheol, en ons weet dit was nie noodwendig 'n goeie plek nie. Al was dit nie voorgestel as 'n plek van lyding nie. Dit is nie die hel nie, dit is net die doderyk. En ons onthou hoe Job byvoorbeeld vertel in die doderyk daar in Job 14 dat mens daar eintlik vergeete is, dat jy nie vir God daar eintlik kan loof nie. Later in die Ou Testament word dit egter duidelik in Daniël en gedeeltes in Jesaja en 'n klomp psalms dat die Here die regverdiges vir altyd by hom sal hê, dat daar na dood lewe is by die Here. Maar dit is nog vaag, dis nie duidelik omskryf nie. Maar ten minste weet die regverdiges wat op die dag van die Here wat nog voorlê, waarvan al die profete praat aan die einde van die wêreld, sal almal voor hom staan, regverdiges en sondaars. Maar tussenin die lewe post-mortem, post-dood, sal regverdiges tog ook by die Here wees. Dit kos die Nuwe Testament om die soeklig helder te laat val op die nadoodse lewe. Ons almal ken Jesus se gelykenis in Lukas 16, die ryk man en Lazarus, waar Jesus onomwonde sê dat beide die ryk man en Lazarus is reeds in die nadoodse lewe waar in 'n voorstadium van waar hulle vir ewig gaan wees. Die ryk man is in die doderyk waar hy lê, Hades, en Lazarus is aan die skoot van Abraham. Nou ek dink die Nuwe Testament wil vir ons duidelik maak, Jakob, dat mens eers op die dag van die Here by die wederkoms dat daar 'n finale eindoordeel is en dat hemel en hel aanbreek soos ons dit ken. Maar gelowiges en nie gelowiges is reeds bewusstellik nie in 'n slaaptoestand nie. Daar is sulke tekste, ek weet in 1 Tessalonisense 4 word vanuit ons kant die dood as 'n slaap beskou en die wakker word is by die wederkoms. Maar dan is dit maar uit 'n menslike perspektief beskou. Maar vanuit God se kant is gelowiges bewusstellik by hom. Ons lees dit soos ek nou gesê het in Lukas. Ons hoor by Johannes waarna hy verwys het dat Jesus vir ons gaan plek berei. Ons hoor in Openbaring hoofstuk 6 wanneer daai seels een na die ander oopgemaak word, dan hoor ons van daai ruiters wat almal so oorgaande is, die swart perd en die valperd ensovoorts. Maar ons hoor ook van 'n seël wat oopgaan en dan sien ons die siele van gelowiges wat reeds gesterf het wat bewusstellik by God is. En dan vra hulle hoe lank nog, Here, moet hierdie lyding op aarde aanhou? En dan gee God vir hulle wit klere. So die gelowiges wat gesterf het is na doods bewusstellik by die Here.
En ek wil ook glo dat die verwysings reg deur Openbaring van die 24 ouderlinge vanaf hoofstuk 4 wat so rondom God se troon is, ook 'n verwysing is na ou en nuwe testamentiese gelowiges wat reeds by die Here is. Ek kan dit ook redelik goed verduidelik dat Openbaring 20 se duisendjarige vrederyk afspeel in die hemel. Nou tussen die eerste koms en die tweede koms van Jesus en dat gelowiges wat hier en nou sterwe aansluit by die duisendjarige vrederyk dat ons en dat dit in die hemel afspeel. Ek sou ook miskien net kon verwys Jaco na Paulus se woorde in Filippense 1 waar hy sê as ek sterwe dan is ek by Christus. En miskien Paulus se groot beeld in 2 Korinte 5 vers 1 tot 10. En ek is vas oortuig en ek het dit al bietjie in akademiese artikels ook meer breedvoerig bespreek dat Paulus daar bedoel die lewe na die dood is soos die afbreek van hierdie aardse liggaam wat 'n tentwoning is en die oorgang na 'n nuwe bestaan by God wat soos 'n ewige gebou is. So net om hierdie neete dop saam te vat. Gelowiges is na doods bewustelik by Christus, by Christus. Wat wag nog op ons by die wederkoms? 'n Nuwe liggaam, 1 Korintiërs 15. Wat wag op nie gelowiges? Die volle eindoordeel vir ewig. Maar gelowiges is bewustelik postmortem na doods saam met Christus. Net so ter inleiding. Stefan, nou, wat baie interessant is, kyk, dis baie helder, soos jy gesê het, oor wat die Bybel sê. 'N Ander vraag wat baie mense vra tydens gesprekke, nadat hulle geliefdes verloor het, is, wat beteken die Nuwe Testament wat sê, hulle gaan uit die grafte uit opstaan? Hoe moet hulle dit verstaan? Want hulle lees in die Bybel, die grafte sal oopgaan en die mense gaan, dan hulle verstaan dit nie, want baie mense sê, maak het nou saak as ons nou gaan veras of in 'n graf is, want wat gaan nou gebeur? Wat leer die Bybel ons oor daai vraag? Ja, jy weet, Jaco, een belangrike ding wat ons vir mekaar moet sê oor die vraag oor lewe na die dood en oor die eindoordeel ensovoorts, is dat die Bybel en met name dan die Ou en Nuwe Testament uit twee perspektiewe kyk. Maar kom ons neem die Nuwe Testament. Kom ons vat 1 Tessalonisense 4, die grafte sal oopgaan en die dooie sal opstaan. Of Matteus 24 op die laaste dag, wanneer Christus verskyn. Of 2 Petrus 3, ag daar so baie tekste. Maar kom ons bespreek daai idee wat by almal voorkom, naamlik dat die dooie sal opstaan. Mens moet onthou, dan kyk die Nuwe Testament uit menslike kant, vanuit ons kant. Dan kom staan die Nuwe Testament aan jou en my kant. En dan sal die wat nog bly lewe op die dag van die Here, vir hulle sal dit lyk soos dooies wat opstaan. Maar wanneer die Nuwe Testament aan God se kant staan, dan vertel Paulus, die wat gesterf het, sal saam met Christus terugkeer op die wolke. En die wat hier lewe, sal hom in die lig tegemoet gaan. So die Nuwe Testament het twee kyke na lewe, na die dood en na die opstanding. Miskien is die grootste troos wat ons as gelowiges dikwels mis, as ek mag, juis in hierdie verband, is dat vir ons konsep dalk verkeerd ingekleer is. Vir meeste mense, ook soos jy tereg sê, is die soort vraag, wat gebeur by die wederkoms? Waar is my geliefdes? Wat word met hulle? Want vir baie mense, en ek het nou die dag weer so 'n voorstelling op Facebook raak geloop, so 'n skildery, first moments in heaven, en dan is dit almal geliefdes wat mekaar omhels. Ma's wat kinders sien en kinders wat weer hulle ouers sien wat nou al lankal dood is. En as dit ons konsep van die hemel is, is dit foutief. Want dan is die hemel maar net 'n voortsetting van wat hier op aarde is, sonder sonde. Soos wat ek altyd sê, vir baie mense is die hemel eintlik maar net 'n hemelse familiereunie sonder die hijackers en die misdadigers en dit gaan vir altyd aanhou. Vir meeste mense wat so oor die hemel dink, verdwyn Jesus uit die prentjie. En daarom, as ek sulke boeke lees oor lewe na die dood, of mense dit lees, en hulle vra vir my, Stefan, wat dink jy daarvan? En vra ek, vertel my wat 'n rol speel Jesus daarin. Want as Jesus net die verskaffer is van 'n produk genaamd ewige lewe, dan het ons hom ons nie meer nodig nie. Dan het ek mos nou
Ek glo net in Jesus sodat ek ewige lewe kan hê en my geliefdes kan sien. Maar die primêre vraag van die Nuwe Testament is nie of jou geliefdes kan sien nie. Ons het al vir mekaar sê ons gaan daar wees, ons kan dalk nou praat oor is daar erkenning in die hemel ensovoorts. Maar die primêre lering van die Nuwe Testament is ons gaan by Christus wees. En daarom het Johannes, die Johannes Evangelie nie eers veel tekste oor die lewe na die dood nie. Want Johannes weet om te glo is om in Christus te wees. En daarom het die Nuwe Testament ook nie spekulasie oor as jy dood gaan die dag. Is jou streepie getrek? Wat moet gebeur, sal gebeur nie. Die Nuwe Testament het nie daai vraag wat mense het oor die dood nie. Want die Nuwe Testament leer ons is hier en nou saam met Christus. Vir my is een van die mooiste tekste as ek mag in die hele Nuwe Testament, die mees vergete teks, wat Paulus skryf in Romeine 14 vers 7. Ons leef nie vir onsself nie, en ons gaan ook nie dood vir onsself nie. As ons leef, leef ons om die Here te eer, en as ons dood gaan, gaan ons dood om die Here te eer. Dus of ons lewe en of ons dood gaan, ons is die Here se, ons behoort aan hom. So, weet jy Jakob, die Nuwe Testament sê ek lewe nou saam met Christus, ek sterwe in Christus en ek doen nuwe lewe saam met Christus. Die vraag by 'n gelowige se lewe moet verskuif vanaf ek en my geliefdes na my geliefde is by die Here. Die troos is nie dat in die eerste plek ek 'n geliefde gaan sien nie, maar dat my geliefde die Here gaan sien. Ek onthou 'n dame 'n klomp jare gelede wat haar man verloor het 'n paar maande na hulle trou het. Toe sê ek vir my vraag, gaan ek kom in die hemel sien? Toe sê ek, weet jy wat, ons kan nou daaroor praat, maar kan ek vir jou die troos van die Nuwe Testament leer? Dat niks ons kan skei van die liefde wat daar in Christus is nie. Romeine 8, nie dood of lewe nie, nie gevaar nie, dat ons na Christus toe gaan. Hy is ons lewe. So ek vermoed, wanneer ek my teologie skryf oor die lewe na die dood, soos die Nuwe Testament dit leer, nie soos wat ek emosioneel of emotief of romanties daaroor wil dink, my eie idee oor die hemel nie, maar wanneer ek die Nuwe Testament glo, dat ek by Christus is, word 'n klomp vrae makliker, en dan weet ek, heel eenvoudig Romeine 8, nog dood, nog lewe, kan my van hom skei. So, na doods is ek by hom, en ek is vir altyd by hom, en my geliefdes ook. Ek hoop, dit maak sin. Dit maak baie sin, Stefan, by begrafnisse, en ek seker jy dit ook al gehoor, sê mense, sê nou maar gemense onthalwe Johan, dis nou nie Johan nie, maar sê nou maar gemense onthalwe Johan is afgesterwe, en hy sit nou lekker in visvang daar in die hemel, en of hulle kuier nou saam om 'n vuur saam met die vorige persone wat afgesterf het en so aan. Ek bedoel, illustreer hierdie punte wat jy nou sê van oningeligtheid en wanpersepsies wat mense het. En ek weet, een van die redes is omdat die mense nie die Bybel lees nie, of dat hulle nie geleer word nie. As iemand nou so onkundig is en is nou half onwet, hoe gaan so 'n persoon te werk met die Bybel? En hoe gaan die persoon dit soek? Sommige net uit 'n praktiese perspektief. Iemand wat vra maar waar kan ek nou leer? Gee ons vir hulle die teksgedeeltes, moet hulle maar self gaan bestudeer, hoe werk? Wat sê jy voorstel? Weet jy, Jaco, ja, jy is presies reg. Ek het juis in die rubriek wat ek in die beeld het ek in die afgelope week geskrywe van iemand se frustrasie op sosiale media deesdae. Hy sê, daar's deesdae meer gelukwensings aan mense wat dood is aan 'n en wat hulle hoeveelste verjaarsdag in die hemel vier as wat daar is aan mense wat lewe. En ek het ook geantwoord in die stukkie in die beeld dat dit is 'n manier van uitdrukking van ons verlange. Ons moet dit nie hard hoor as mense dit doen nie. Maar ek dink die groot troos is nie dat mense in die hemel verjaar nie, maar dat mense by 'n ewige fees is waar Christus is. So baie van hierdie misverstande presies is deur die kerk veroorsaak, want ons het eintlik mense maar gedreig met die hemel en die hel en met die vraag gaan die hemel toe en die ewige lewe aan mense verkoop as 'n produk. En ons het vergeet Christus is die lewe. So ek as ek saam met mense deur sulke gesprekke gaan,
dan neem ek hulle na Bybelgedeeltes toe. Na eintlik al Paulus se briewe. Ek meen Paulus het ek sou begin by sulke eenvoudige dinge soos Jesus is volgens die Nuwe Testament nie in die eerste plek ons verlosser nie, hy is in die eerste plek ons Here. Maar wanneer jy net aan Jesus as verlosser dink, en kan jy glo hy word, as ek reg onthou, ek probeer nou vinnig onthou, net 13 keer in die Nuwe Testament ons verlosser genoem. Maar daar is 719 verwysings na die begrip Here in die Nuwe Testament. Wel is waar nie almal direk na Jesus nie, maar die meeste na hom toe. So, die oomblik wanneer jy aan Jesus as jou Here dink, en in die tweede plek as verlosser, 'n verlosser verskaf verlossing, en daarna het jy nie eintlik die verlosser so nodig nie. Hy moet jou net in die hemel kry. So nou help ek mense om Paulus se briewe te lees. Oor en oor sê hy, ons is op pad na Christus toe, om met Christus te wees. In Filippense 1 bid hy vers 9 tot 11, dat die gelowiges se oë sal oop wees, sodat hulle op die dag van die Here Christus as die Here sal sien. Paulus se briewe wemel van hierdie teologie. So wat ek sal doen is, ek sal mense begelei om daai tekste weer te lees. Om doodeenvoudige tekste wat almal haal, byvoorbeeld Romeine 8 vers 26, vers 28 aan bedoel ek. Alles werk in goede mee, maar niemand lees ooit Romeine 8 nie. Mense gee vir mense vals troos by afsterwe, veral by onnatuurlike afsterwe, soos by 'n moord of by mense wat ly of in 'n karongeluk dood is, dan sê hulle, ag toe maar, jy sal later verstaan, daar's 'n doel met alles. Sy streepie was getrek. Maar hoor net wat doen Paulus. Paulus kom in Romeine 8 en hy troos gelowiges met Christus, nie met jy sal later verstaan nie, of daar's 'n doel met alles nie. Dit is fatalisties, dit is nie Christelike troos. Maar Paulus gee mense die volgende troos, hy sê, en daai bekende Romeine 8 vanaf vers 31. God het openlik kant gekies vir ons. Hy is aan ons kant. Wie sal ons aankla, né? Vers 33. En dan vers 35. Wie sal ons ooit kan wegskeur van Christus se liefde af? En dan noem Paulus alles op. Sal die volgende dinge dit kan regkry? Moeilikheid, benoudheid, vervolging, honger, groot armoede, gewapende aanvalle. Dan sê hy, niks kan ons wegskeer van Christus nie. Hy sê ons is besig met Christus se oorwinningsoptog. Vers 38. Nog dood, nog lewe, nog engele, nog enigiets. Tot in vers 39 kan ons skei van die liefde van God in Christus nie. So ek sal vir mense dit leer. Jy is Christussinne. Nou Paulus sê die dood kan ons nie wegskei nie. So wat leer ons van die dood? Die dood vat ons nie van die Here af nie. So dit is ons troos, dat of ek lewe, Romeine 14, vers 7 tot 9, as ek dit weer kan aanhaal, en of ek sterwe, ek is Christussin, Filippense 1, as ek sterwe, is ek by Christus. 2 Korintiërs 5, as hierdie liggaam afgebreek word, kry ek 'n nuwe liggaam by Christus. My troos is, dat ek by Christus is. So ek sal saam met mense deur daardie tekste werk. En dan sal ek vir hulle verduidelik, ja, die Nuwe Testament hou rekening met herkenning, maar die Nuwe Testament maak dit ook duidelik. Jesus het dit glashelder gesê in Matteus 18 en so aan, of Matteus 22, toe die Fariseërs of die Sadduseërs hom wou vasvra oor gaan huwelike voort in die hemel, die vrou met die sewe mans, met wie gaan sy getroud wees na doods. Toe sê Jesus, ons gaan daar soos engele wees, ons word nie engele nie, maar ons gaan voort in 'n ander soort bestaan. Ons gaan saam met ander gelowiges by die Here wees. Maar ons troos is dat ons by die Here is. Nie dat ons saam met ons man of vrou of kinders is nie. Ja, ons gaan hulle herken en ons gaan daar saam wees. Maar ons almal saam gaan by Christus wees. En Openbaring 5 vertel hoe die kerk van die hemel hom aanbid. So ons moet ons fokus na Christus skuif. Anderster is die hemel 'n verskriklike teleurstelling. Ja. Stefan, terwyl jy praat, dink ek ook aan die volgende wat baie mense sê. Hulle kan voel hoe hulle geliefde op hulle neerkyk, of hulle die ervaring as iets moois gebeur, dan dis die een ding, die persepsie wat mense het. Ek leer mense, ek is baie seker en oortuig dat dit 'n wanpersepsie is. En die tweede wat mense baie keer sê, is hulle voel die mense aan, of hulle hoor die mense met hulle praat. Nou ek weet uit 'n pastorale perspektief hanteer ek
die situasie pastoraal en respecteer ik het zo, en dat is processen wat ons deurwerk. Wat leert die Nieuwe Testament ons oor hierdie percepties van iemand, hy kan my sien of sy kan my hoor of ek hoor hulle onder? Is dit moontlik volgens die Nieuwe Testament? Je weet, Jaco, dit is een baie ou en diep gewortelde instelling. Excuse, ek met myself voor, ek is net bang hy lei. Op wat mense het, en dit kom eintlik maar uit, weet, Hollywood hou dit ook in stand, dis maar altyd die verstommendste, dat geen mense in Hollywood glo in die Here nie, maar allemaal glo, jy kan met dooies praat. Daar is amper nie een fliek nie, of hulle gaan sit daar by een graf, en dan praat hulle met oupa en oma daar by die klip waar die persoon begrawe is, en dan het hulle nou hierdie gesprekke. Of hierdie hele idee van ek voel dit aan, dit lê baie, baie, baie diep in baie dinge. Daar was selfs sulke programme op plaaslike TV-stasies waar mense deur mediums met die dooies praat. Ek onthou ek het op 'n dag een van hulle gesit en kyk waar die vrou vertel die medium wat nou mense kontak maak, dat die oom is nog steeds besig om die swembad skoon te maak en alles. Al is sulke mitiese idees. Ek verstaan mense se behoeftes, soos jy reg gesê het, aan die aanvoel, aan die gemis, aan die leegheid van die persoon wat weg is. Maar die gelowige weet in die Nuwe Testament dat mense wat gesterf het by die Here is. By die Here is. Die troos is nie hulle is by my nie, die troos is hulle is by die Here. Dis die troos. En as dit nie troos is nie, ek moet op ander baie gesonde, konstruktiewe maniere deel met my verlies, met my lyding. Dit is verskriklik om 'n geliefde te verloor, maar dit is wonderlik om hulle in die hande van die Here los te laat. Ek wonder partykeer, Jakob, of mense regtig in die ewige lewe glo. Die grootste wonderwerk wat ek dikwels sien volgens mense is juist dat ons hulle weggebid het. Hulle was amper by die Here toe bid ons hulle terug. En ek bedoel dit nie ligsinnig nie. Maar vir meeste mense is hulle veg. En ons moet ook, die Here het ons nie gemaak om maar net te sterwe nie. Maar Paulus sê ook, hy verlang om by die Here te wees. Daar moet ook 'n diep verlange na die Here wees. Maar deesdae lyk dit vir my as die grootste wonderwerk dat die Here jou teen die ewige lewe bewaar. Weet, soos iemand nou daar vir my sê, daai persoon was nou amper dood, en toe bid ons hom terug. Toe sê ek, sjoe, het julle my die Here se hande uit teruggebid. Ek onthou my eie pa, wat aan kanker gelei het. En op 'n dag het hy vir my gesê, my kind, ek gaan nie meer vergeem hoe nie. En ek het vir hom gesê, pa, asseblief, gaan net nog een keer, ons wil jou hier hê. Toe sê my pa, my kind, ek weet dit, maar ek verlang om nou by die Here te wees, hy roep my, moet my asseblief nie keer as die Here my roep nie. En dit het my ook baie geleer, dat ons mense moet laat gaan, dat ons helder moet dink oor lewe na die dood, dat ons nie ons geliefdes met ons eie verbeeldingsvlugte by ons kan hou nie. Hulle is by God, objektiewe feit, glo dit, en dit is my troos. Dat het verre weg die beste is, daar waar die trane afgedroog word, daar waar 'n nuwe lewe is. Openbaring 7, daar waar mense soos Lazarus by Christus kan wees en aan sy voete kan sit en tot rus kan kom. Soos Openbaring 14 sê, daar waar ons vir altyd kan rus van al ons werke. Dis om by die Here te wees. En daar is Christus ook ons herder. Dis vir my so mooi, weet jy, in Openbaring 7, Jakob, dat selfs in die Nuwe Jerusalem het ek Jesus nodig. Hy is my Here ook in die Nuwe Jerusalem. Openbaring 7 sê, daar sal hy ons soos 'n herder steeds lei. Soos ek hier is, Openbaring Johannes 10, is Jesus my herder. As ek in die Nuwe Jerusalem is, is hy ook my herder, saam met almal wat stikkend was, vir wie hy heel gemaak het. Stefan, ek het nog 'n vraagie. Jy het so vinnig daarna verwys, motorongeluk en so aan. Kyk, die manier hoe ons geliefde sterf bepaal in 'n groot mate ook ons rouproses. Natuurlike dood het oor die algemeen 'n spesifieke proses en dan 'n onnatuurlike dood het natuurlik ander prosesse, byvoorbeeld motorongeluk, moord en selfs selfmoord. En baie mense sê hulle geliefde het selfmoord gepleeg en nou word daar vir hulle gesê hulle geliefde is in die hel. Is daardie stelling Bybels gefundeer of is dit 'n menslike opinie om so uitspraak te lewer? Jaco, ek sou graag wou sê dis 'n menslike opinie, omdat daardeur al die eeue hierdie stigma was en in sekere godsdienste was mense wat, en selfs in die Christendom met tye is mense wat selfdood gepleeg het, selfs nie eers 'n
een normale begrafenis gegeven enzovoort. En daar het altijd hy stigma aangekleef. Jy sal baie beter weet as opgeleide therapeut en ons weet vandag uit ons kennis van psigiatrie en sielkundige problematiek en siektes, dat baie mense dikwels in sulke state van depressie gaan, dat hulle eintlik ontoerekeningsvatbaar raak. En dat het een baie wrede ding sou wees om selfdood per se as 'n onvergeeflike sonde uit te lig. Sonde is per se iets wat my rug na God laat keer, en ons allemaal doen dit. Partykeer doen mense dit net op fatalistiese, op 'n fatale manier bedoel ek, en dan is selfdood die gevolg. Maar ek het geen reg om mense af te skryf, uit Godse boek uit te skryf nie. Onder geen omstandigheid. Ek dink die Here self weet wat in mense se harte gebeur. Natuurlik moet mense dit nie doen nie, en natuurlik moet ons mense help so ver ons kan. Maar om mense af te skryf sou aan ons kant van die draad uiters onverantwoordelik wees. Vir dieselfde rede dat ons ook nie mense se dood moet verklaar of God moet probeer verdedig wanneer onnatuurlike dood plaasvind nie. Maar ek dink altyd dit gebeur. Soos ek altyd sê, toe my oupa Groetjie in die 90 dood is, het niemand gesê daar's 'n doel daarmee nie. Almal het sê wonderlik, maar as 'n kind op 16 sterwe of onnatuurlik sterwe, dan moet die kerk ewe skielik 10 verduidelikings sê en 20 verklaringe. Feit is, of ek 10 jaar oud is, of ek 100 jaar oud is, of ek so Stefan is in Handelinge 7 vermoor word, en of ek 'n natuurlike dood sterf, ek is steeds die Here se. Stefanus glo dat hy Jesus sien. Dis my so aangrypend. Handelinge 7 daarvan af vers 56 tot 60. As Stefanus vermoor word, kyk hy op en hy sien Jesus aan die regterhand van God. Hy gaan na Christus toe. Hy lewe saam met Christus. Hy is op pad na Christus. En nooit kom die vroeë kerk en bied verklaringe vir onnatuurlike dood nie. Dit is omdat ons eintlik in die noodlot glo. 'n feit, die Engelse woord. Ons glo baie meer in noodlot. Daar's 'n doel met alles en wat moet gebeur as jou streepie getrek is. En soos iemand vir my gesê, ja, maar God moes toch jou sterfdag bepaal het. En laal Job 14 foutiewelik aan en wat. Feit is, God het ons reddingsdag bepaal. Dis wat die Nuwe Testament sê. Hy het van ewigheid af besluit ek is syne. En die oomblik as ek syne is, sê God, gaan niks my van hom skei nie. Nie dood of lewe nie. Ek is syne en gee die Heilige Gees om my te dra tot in sy feessaal. En hy doen dit vir my geliefdes en hy doen dit vir elke een wat voor hom die knie buig. So die evangelie het geweldig troos as ons helder oor Christus dink. Stefan, ek wil vir jou verskriklik dankie sê dat jy met ons gepraat het vandag en vir ons die Nuwe Testament verhelder het. My perspektief het sommer ook weer verhelder en verbreed. Ek waardeer dit regtig baie. En ek wil vir jou sê, baie seën met jou werk by Eekerk en alles wat julle daar doen. En weer eens, dankie vir die Eekerk bediening wat regtig wêreldwyd so groot verskil maak. En ek bid dat die Here vir julle baie sal seën daarmee. Baie dankie, Jaco. En ek is ook dankbaar dat ek mag sê, jy is ook deel op 'n wonderlike manier met Eekerk se berading. Dankie dat jy ook daar deel is. Baie dankie dat ek kon saamgesels. Dis wonderlik. Lekker dag vir jou. Vrede.